Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor die woordjie vrede, hoe belangrik het is om met vrede te leef, vol van die Gees, vrug van die Gees, van vrede te leef. Vandag se skrif Spreuke 12:20 sê, daar is bedrog in die hart van hulle wat kwaad bedink, maar daar is vreugde in die harte van hulle wat vrede beplan. Ek dink hierdie is jou ingesteldheid in die lewe. Hy sê, as jy altyd kwaad is, as daar altyd 'n woede in jou is, dan is daar bedrog in jou hart, daar is valsheid, daar is iets leliks. En ons het al daarover gepraat, daar waar jou hart en jou gedrag en jou verstand nie saamstem nie, daar kom siekte, daar kom ongelukkigheid, daar is 'n klomp seer wat saam met dit leef, as jy bedrog het en woede het. Maar die omgekeerde, hy sê, hy wat vrede beplan, hy wat sit en dink, hoe kan ek vrede uitwerk? Vrede tussen 'n man en vrou, vrede tussen ouers en kinders, vrede by die werksplek, vrede by die rassekonflik. Hy wie vrede beplan, het ook vreugde. Dis daai jou hele lewe praat een taal. Jou hart, siel, liggaam, verstand, alles praat een taal. Hoe moeilik is dit wanneer jou mond een ding sê en jou hart iets anderster? Hoe moeilik is het wanneer jou lewe in chaos is, omdat jy vol woede en kwaad is, maar jy kan nie sê wat jy wil nie, want dan kom het verkeerdheid en jy kom in die moeilikheid, want jou hart is bitter en jou hart is vol bedrog. Kom ons bid en ons vra, Here, vul ons regtig, opreg, met u vrede. Vul ons met die Gees, sodat ons anders na mekaar kyk. Laat ons nie met bedrog leef nie. Laat ons nie vir onsself jok oor ons toestand nie. Maar laat ons kan eerlik sê, ek is gesond. Ek is vol vrede, ek is vol van die vrug van die Heilige Gees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe bid ons dat U ons nie oor en oor en oor sal vul met die vrug van die Gees nie, Here. Volmaak, doop ons met U Gees, Here. Laat ons waarlik kinders van U sal wees en opreg kan lief hê en in vreugde en vrede kan leef. Dankie daarvoor, Here. Here, dis als moontlik. Dis nie onmoontlike gebeure wat ons bid nie. Dis beloftes wat U vir ons gegee het. Ons kan vol wees van die Heilige Gees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, kyk ons ook ons eredienste saam. Jy kan dit op streaming kyk, Facebook kyk. Jy kan ook môre TV kyk, SABC 2, 11 uur, het ons ook ons kerkdienst daar. Geniet dit saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.